Ons het weer vanavond gesien hoe heerlijke Kwela dorp van die jaar opskop is. Behalve vir die Makiti krijg die dorp ook advertentie wat op Kyknet te sien sal wees met 'n bemarkingswaarde van 1 miljoen rand. Dis geen wonder dat die saak op Moender so breed glimlag nie. Die goeie nuus is, die Kwela dorp van die jaar competitie vir 2020 skop vanavond amptelik af. So as jy dink jou dorp is 'n goeie kandidaat om in 2020 met die lauwere weg te stap, SMS net die dorp van jou keuse se naam na 33157. Jy kan soveel SMS'e stuur as wat jy wil, teen R1.50 per SMS. Op die bank om oor 2020 se Kwela dorp van die jaar kompetisie te gesels is twee van my mede Kwela aanbieders, Andrey en Willem. Baie welkom julle. Yay! Julle het nie gehoor dat die mense baie keer 'n das moet dra nie. Wat? Huh? Ons praat hier in Makiti, so ja, welkom in elk geval. Ek is in my Makiti klere hier. So. Is lekker om jullie hier te nou, ek en Willem was in Swakopmund geweest. Dit was dan lekker, Willem. Dit was ongelooflik geweest en dit is definitief een van my hoogtepunte. So ek kan nie glo ons praat alweer oor hierdie jaar se Ja, maar daar was soveel kunstenaars wat opgetree het. Ek bedoel, baie kyk net kunstenaars, sangers, Emo Adams, jy het gesing, Lea het gesing, maar daar was ook allerlei ander goed geweest. Jy het bijvoorbeeld, want jy het hoogtevrees. Luister hier, so Kwela vra altyd vir jou, wat wil jy nie doen nie? En dan sê ek, ek wil enige iets doen, behalwe met hoogtes. Wat doen hulle? Hulle stuur my op in 'n ligballon. So, ek het verskriklik baie gebid voor die tyd, maar dit was toe een van my hoogtepunte gewees, om bo in die ligballon te staan en uit te kyk op Swakopmund, om te sien hoe die Kia Makiti onder jou besig is om plaas te vind en lewe te kry. Ja, dit was 'n ongelooflike atmosfeer ook wat daar was. Jy het nou uitgemis. Nee, ek sê baie dankie dat julle my genooi het. Volgende keer. Jy moet net vanaand se inset kyk, dit is baie mooi. Julle het nou, oor die afgelope paar jaar was julle gereeld by dorpe en van die finalistdorpe. As julle nou so vinnig met die dorpe wat julle uitgestaan het, Andrey? Vier, daar was een wat vooral vir my uitgestaan het, Middelburg 2015, en hulle het hom ook gewen. Maar weet wat, Middelburg is nou maar een van die dorpe, dit is nie die mooiste dorp in die land nie. Ja? Dit is nou maar een feit. Ja? Maar, die mense, die gees, die gemeenskap wat saamstaan, mense wat in die strate mal gaan, man die trekkers hardloop daar deur, almal ou karre, daar is net alles wat aangaan in Middelburg, het ons gesien en beleef, en deure is oopgegooi, en ons het so geniet, ons het geëet dat ons pensels vol staan, kyk nou nog, maar dit is so lekker. Ja, en die gees is net ongelooflik vir my by, so ek kom self van die platteland af, dis wat vir my so lekker is met die dorpe. Die mense is 'n gasvryheid, Willem. Jy kom by dorpies uit wat jy nog nooit eers van gehoor het nie. My eerste dorp van die jaar dorpie wat ek gedoen het was Wakkerstroom gewees. En die mense versmoor jou met hulle gasvryheid. En dit is wat so spesiaal is van hierdie dorpe van die jaar. Dis die lekkerste dorpies wat jy kan doen, is die lekkerste shoots wat jy kan doen, want mense is so gasvry. Hulle voer jou vet en jy sien alles van die dorpie. En afgesien daarvan, moet ons daarom ook sê, ons beleef dit op die dorpe as ons daar kom, wat so prys vir die dorpe beteken. Absoluut. Dit sit hulle rarig, soos hulle in Engels so sê, op die map. En ek dink die spesiaalste ding wat ek elke keer hoor, soos wat mense dorpie doen, is hoe die gemeenskap saam span en saam werk. En dit is lekker. Ek dink vooral in vandagse tyd, ons is so geneig om mekaar mis te kyk en mekaar mis te leef. So, allemaal help. Hier is jyne wat dit doen, daar is jyne met die plakkaat op, daar is jyne wat jylle veld toch begin loods. Dit is rarige samenhoorigheid gevoel wat hulle het. Ons kan dit natuurlijk nie doen sonder borge nie. En Kia is 'n groot borg. Kia is 'n groot borg. Jy is meneer Kia, nee. Kijk, ek kan nie verstaan hoekom ek nou Kia ry. Nee, ek ook nie, maar ek en Willem kan ook maar so praat oor Kia. Ja, ja. Hallo, Kia. Ja, nee, kyk, dit is vir ons so lekker, al klaar net as Kwela span, om in luksheid te ry, want kyk, partykeer is die pad mos nou lank, maar ons is ten minste 5 mense, met al ons gear en equipment en goeders en kameras en alles, dis baie meer as 'n gewone gesinsfamilie wat nou gaan travel. Ek wil daarom ook net hier so, Andrey is nou nie gesê, hy moet so goed oor Kia praat, jy is 'n motorkenner en jy is regtig beïndruk met Kia. Nee, absoluut. Kyk, die een ding is, behalwe die leaksheid, het hy krag op die langpad, so jy kan baie lekker verby die trokke en die stadige motors kom. En dan, weet jy, daar is 'n aircon hier en 'n aircon daar, en daar is 'n speakerkie hier en daar, en jy kan USB. Daar is so dingetjie wat jy met deur druk. Dis vir my baie graag. Ja. Jy druk so knop. Kyk, maak jy deur self toe in die Kia. Nee, by Kwela maak ons die deur oop. Nee, kyk, jy raak hom net so aan die kant en hy En ons niks wat so lekker slaap, soos ek Kia kar nie. Ek sê vir jou, as ons bestuurder die kar aansit, as JP die kar start, dan slaap ek. Ja, lui klomp aanbieders hier so. Maar jy is ook in die deel van die Kia advertentie. Wel, ja, daar is hierdie Kia advertentie, en is baie lekker, ons het die Kia Sorento gery, wat heerlik is, ook al heerlike familiekar.
En weet, ons het rare geroutrip gedoen. Partij mense het gesê, man, ja, jylle het seker nou nie, dis net stukkies gesny. En sê, nee, ons het gery, in die Kaap gerond gery, en toe vlieg ons die Bloemfontein toe, en toe rij ons tot Noemtata, waar ons die troue gehad het. Ja. En dit was so lekker, en ons het hierdie concept gehad van, weet wat, ons leer iets die Xhosa, en ons leer nou op die app, jy weet, en allemaal volg het nou na mekaar op in die kar, dis nou ma, pa en die twee kinders. So lekker en so snaaks, dat mense vir my nou in die straat stop en sê, weet wat, ons doen het nou self. Ach, dis wonderlik. Maar want natuurlijk nie net Kia nie, maar lekker slaap. Ek is lief vir slaap, en klink my Willem ook. Maar lekker slaap is ook aan boord as een van die borge. Lekkerslaap.co.za. En ons kan ook net vir hulle dankie sê, nee, die plekke waar ons bly is fantastisch. Ek dink nie mense besef soos hoe bevoorreg ons is. En ek dink nie ons besef elke dag hoe bevoorreg ons is om byvoorbeeld in 'n Kia motor die land te kan plattoer, om in die mooiste gasthuis of slaapplekke te slaap in die dorp nie. So, maar is omdat ons so hard werk, Willem. Natuurlijk, natuurlijk. So hard werk. Ja, en vooral is ons nou so lekker gekeier het met die mens. Ja, ok, nou stop, dis nou genoeg daarvan. Nee, maar dan wil ons lekker slaap. Ja, en dan kan ons. Ja, die reels vir die competitie, Willem, bietjie meer daarover? Daar is een paar reels, maar nie te veel nie. So, dan mag nie meer as 500.000 inwoners in die dorpie wees nie. Hulle mag nie, die dorpie mag nie aan een metropolitaanse gebied behoort nie. So, dit is nou nie een voorstad bijvoorbeeld, mag nie een voorstad mag bijvoorbeeld. Ja, en ek dink ons geef vir die kleiner dorpies ook geleenthede met deur dit te doen. Dit mag nie die laaste 2 jaar se streekswenners wees nie, en dit mag nie die laaste 5 jaar se algehele wenners wees nie. Ja, ons weet Namibia het nou al 2 keer gewen, en is wonderlik, en is elke keer heerlik om Namibia toe te gaan, maar daar is ander baie mooie dorpe ook, wat die mense moet onthou. Raad wat julle vir die mense wat die huis sou wou gee, om in te skryf vir die competitie. Doen het! Doen het, want het is een wonderlijke geleentheid vir jou dorpie. Selfs as jy finalist word, weet jy, dit bring mense saam en het doen goed vir die mense. En die tyd 10 minuten plus wat jy kry op Koela is wonderlik. Dit is baie belangrijk. Is net die wen dorp, ons gaan skiet insetsels van elke finalist van hulle. Wat ek daar net van my kant af wil sê, is mense gereeld in die straat kom sê, maar hoe kon my dorp nie gewen nie? Ons kies nie die mense nie. Dit is die kykers. Dit is die absolute competitie wat het my so lekker maak. Dit is die duim. Die SMS'e, die kykers, die mense by die huis wat dink vir al die Kia Makiti ook, wat ons in die einde van die jaar doen, dit is die grootste feeste wat ek doen, dit is die grootste vertoonings wat ek gewoonlik jaarliks doen, is die Kia Makiti. Die mense wat daar saam staan, die mense, die stalletjies, die feestgangers, dit is regtig 'n ongelooflike belewenis as jou dorp wen om die Kia Makiti deel te gaan hou. Ja, dit is regtig 'n wonderlike kompetisie en 'n wonderlike ondervinding vir enige dorp. Dank dat julle kom kuier. Dankie. Baie dankie. Op die belovende noot sak die gordijn op nog 'n episode van Koela. Maar volgende sonderdag aan 6:00 kuier ons weer saam. Tot dan, onthou asseblief, maak 'n verskil, maar maak ook tyd vir jouself. 'N Mooi aand verder en 'n wonderlike week. Tot ziens.